Hoofdstuk 6 is een interessante hoofdstuk. Ons het nou gepraat in hoofdstuk 5 van die 7 seals wat hierdie boekrol verseël het. Nou begin hierdie seals opgemaak te word. En die eerste 4 seals gaan oor 4 pere wat ons gaan behandel. Dan die 5de seal wat opgemaak word gaan oor die martelare wat deur die jare van Stefanus af tot vandag toe en in die toekoms gemartel is en ter wille van Christus doodgegaan het. Die gesig wat vir ons gewys word van hierdie martelare wat in mekaar is, gekleed in wit. En die 6de seal is dan die groot aardbewing waar die aarde geskud word as die seal gebreek word. Ons kyk wat sy hoofstuk 6. Kom ons praat eers oor hierdie eerste 4 seals. Openbaring 6 vers 1 tot 8. Daar word so 2 versies per seal basis gewy. Vers 1 en 2, 3 en 4, 5 en 6, 7 en 8 en dan praat hulle oor die verskillende perde. Nou, die eerste perd wat ons mee te doen kry, as jy jou Bybel oop het, kan jy so lees, as jy die week gelees het, is dit grys, dan gaan jy weet waarvan ek praat. Die eerste seal is 'n wit perd en op hierdie perd is daar 'n ruiter en in die ruiter se hand is daar 'n boog en 'n pyl, né? En dit stel voor dat hy gaan heers. Hy is op 'n perd, nou die generaals of die offisiere kan 'n mens maar sê van die oorlog was gewoonlik op perde. Hulle was nie gewone voetsoldate of ouens wat moes loop waar hulle wil wees nie. Dis die hoër koppe, die offisiere wat maar op perde was. So hierdie was 'n heerser. Dis iemand wat heers en aan hom is gegee 'n kroon van oorwinning. Met ander woorde, aan hom is die mag gegee om te oorwin en te heers, né? En die doel wat vers 2 vir ons sê, sy doel was om te oorwin. Nou hierdie perd, die wit perd, stel die anti-kris voor. So, wanneer die eerste seël gebreek word, gaan die anti-kris homself openbaar aan die wêreld. Maar ons gaan nou volgende keer gaan ons bietjie meer praat as ons in die groot verdrukking inbeweeg, gaan ek vir julle meer vertel van die anti-kris se rol en presies wat hy moet doen en wat die voorspellings oor hom en so aan. Maar ek dink net eers, ek dink wat belangrik vanaand is dat jy net besef, die wit perd met die oorwinnaarskroon, die daai eerste seël stel voor die anti-kris en hy gaan basies mense mislei. So hy kom om te oorwin, maar hy's nie die ruiter op die wit perd wat ons later mee gaan doen kry wat die leerskare van God gaan lei nie. Dis Jesus Christus. So as daar's 2 wit perde wat daarvan gepraat word in hierdie ene van Openbaring 6 stel die anti-kris voor, want hy gaan gepaard met al die ander perde wat ook oordeele is. OK, so ek dink ons julle verstaan dit seker, né? Dis redelik. So misleiding is die eerste seël. Goed, die tweede seël wat gebreek word. Ons is besig om hierdie boekrol nou oop te maak. Jesus is besig om die seels te breek en die tweede seël wat gebreek word is 'n rooi perd, Openbaring 6 vers 3 en 4. En die ruiter wat op die rooi perd is, het 'n groot swaard in sy hand. So die swaard is weer eens mag, heerskappy, né? Onthou julle? En hy is soos 'n generaal en sy doel is om vrede weg te neem. OK, so die Bybel sê vir ons duidelik, hy is hier om vrede te weg te vat van die aarde af. So as jy vrede wegvat, wat beteken dit? Jy maak oorlog. So maklik soos dit. So die tweede seël wat gebreek word, die tweede ding wat gebeur as die seël oopgemaak word is, daar gaan oorlog wees op aarde. Right. Ons het hom. Dan die derde seël wat gebreek word. Wanneer die derde seël gebreek word, verskyn daar 'n swart perd en hierdie swart perd het 'n ruiter op en in die ruiter se hand is haar skaal. En hy is besig om sy doel is om af te weeg of te meet. Nou dan gaan die Bybel aan. Daar in vers 6 sê hy vir ons: "Een skeppie koring vir 'n dag se loon." So as jy 'n hele dag gewerk het, jou dag se pay, kan jy net 'n skeppie koring mee koop. En dan gaan hy aan en hy sê aan die einde van daai vers sê hy olie en wyn. Né? Hy sê moenie die olie en die wyn vergeet nie. Met ander woorde, die olie en die wyn stel voor dit is luxuries. Dis goeders wat want jy het net necessities nodig om basies te survive en dit is die koring. So as jy met jou hele dag se loon kan jy net koring koop. Olie en wyn wat luxuries is onbekostigbaar. So wat sê dit vir jou? Dit sê vir jou dit is hongersnood. Stem julle saam? OK, so kyk ons gaan na die vierde perd toe.
Die vierde seel wordt gebreek en die vierde perd, die valperd, verskyn Openbaring 6 vers 7 en 8. En hierdie ruiter se naam wordt genoemd. Die ruiter se naam is die dood. Openbaring 6 vers 7. En dan wordt daar sekere mag aan hom gegee. Die mag wat die Bijbel van praat, hy sê, sy mag om een kwart van die mensdom uit te wis, deur die swaard, deur honger en deur pestsiektes. So hy kom om te verwoes en dood te maak. Nou iets wat hy net, iets wat ek maar net vir interessantheid vir julle wil gee, sê as jy nie 83 vertaling lees, die Afrikaanse 83 vertaling, dan gaan die woord pestsiektes nie daar voorkom nie. Maar as jy in die oorspronkelijke tale gaan kyk, en die oorspronkelijke weergawes van die Bijbel, dan kom die woord pestsiektes definitief daarin voor. So as jy die 83, of ek dink amper die NIV, die New International Version, as ek reg onthou, het hom ook in, maar daar is van die ander nieuwe vertalings, wat nie die woord pestsiektes in het nie. En ek dink dis een fout, want dit is nogal een baie groot waarheid, wat verlore gaan. Want, as een mens kyk na die swaard, dis die tweede seel. Die honger is die derde seel gewees. En die pestsiektes is dan die vierde ding. So met ander woorde, die goed gaan op mekaar bou. Eerst gaan het wees misleiding, en dan oorlog, en dan pestsiektes. So die goeders gaan so op mekaar bou. En dan sy doel, hierdie oukie se doel, is om dood te maak. Die betekenis is pestsiektes. Nou, ek sê hierdie goed vir jou met een spesifieke doel, en ek wil jy moet het onthou, want ons gaan nou iets baie interessants, gaan ons nou in raak loop. Right, nou kom ons by die vijfde seel. Die vijfde seel, in Openbaring 6 vers 9 tot 11, die vijfde seel, is die gezicht van die martelare vir Jesus. So, hierdie is nou basis van die eerste persoon af, wat as een martel dood gesterf het vir Jesus. Wie was dit gewees? Stefanus. Ne? Stefanus wat doodgegooi is met klippe. En Paulus het mos bygestaan, onthou julle. Dis voor, toe Paulus nog Saulus was, voor hy tot bekering gekom het. Saulus het gekyk na die kleren van die ouens wat gegooi het. Hulle het hulle boekleed afgehaal en dat hulle kan beter gooi. En met die klippe, en hy het gekyk na hulle kleren en gekyk dat Stefanus doodgegooi word. En daarna het Saulus natuurlijk tot bekering gekom, hy het Paulus geword. So, julle ken die story, ne? Goed, nou, hierdie klomp martelare, reg deur die geskiedenis, staan nou basis voor God. En hoor gou gou hierso, hulle smeek om en hulle vraag vir hom, hoe lang nog moet die smarte op die aarde aangaan? Hoe lang nog moet mense vir u naam ly en deur mense doodgemaak word terwyl hulle van die naam? En dan sê hy vir hulle, julle moet wag, want daar kom nog. En die groot verdrukking gaan dan nog ouens by hulle aansluit. Tot aan die einde van die groot verdrukking. So, dit word spesifiek vir hulle gesê in vers 9 en 10 omtrent, of vers 9 tenminste. Ok, dan sê hy, hulle allemaal kry wit klere, met ander woorde, omdat hulle gelei het vir die Here, kry hulle, word hulle rein verklaar. So, hulle word skoon rein verklaar, want hulle het vir my, namens my naam, was hulle bereid gewees om te sterf. So daar sal is die, wat ek nou net so pas gesê, hulle moet wacht tot alle martelare daar is, wacht tot na die verdrukkingstijd. So die verdrukkingstijd wat ons nog oor gaan praat, 7 jaar verdrukkingstijd wat ons oor gaan praat, hierdie is die begin van die verdrukkingstijd waarvan ons nou praat. Ok, so ek gaan nou vir julle wys, hoekom ek so sê. Dan word die sesde seel oopgemaak. En die sesde seel wat oopgemaak word, is 'n groot aardbewing. Nou, iets interessants net, wat julle dalk net kan opmerk, is aan die einde van die seels, of een van die seels, die laaste seels, is 'n aardbewing. Een van die laaste trompette, want daar is 7 seels, 7 trompette en 7 bakke, wat daarvan gepraat word in Openbaring. Ons gaan nog by allemaal van hulle kom. Maar een van die laaste seels is 'n groot aardbewing, een van die laaste trompette, of basyne, soos dit in die ander vertalings genoem word, is 'n groot aardbewing, en dan wanneer die bakke stel maar voor die toren van God, ne? Wanneer die toren van God sy maximum bereik in die einde van die groot verdrukking, dan is daar weer 'n groot aardbewing. So al drie hierdie eras word afgesluit deur 'n verskriklike groot aardbewing. Nou daar's mense, ek sê dit net vir julle vir interessantheid, daar's mense wat sê, hulle verklaring is, dis net een groot aardbewing, maar dat die seels
en die trompette en die, kom ons sê nou maar, die bakke, loop gelijktijdig saam tot aan die einde en dan is daar groot aardbeving. Je kan so groot as jy wil, dat is nie een probleem vir my nie. Al wat ik net sê is, als je gaan kyk naar die chronologie, dan kan het niet zo wees nie. En ek sal vir julle later verduidelik, hoekom ek so sê, ek gaan vir julle wys, wat die een moet op die ander, die een gaan definitief op die ander volg. En ek gaan vir julle wys, hoekom ek so sê. So hang in een tak vir daai ene. Right, so wanneer die groot aardbewing plaasvind, gaan basis, sê hy, die rykes, die son word zwart, die maan word soos bloed, een rooie bloedmaan, die sterre val uit die hemel uit, so dit is groot chaos. Kan jy imagine, sterre val uit die hemel uit en begin die aarde te tref en wat ook al, hulle gaan hang of hoe groot is hierdie sterre en wat er gedeeltes van hulle kom dalk deur die atmosfeer en verbrand nie en tref die aarde, soos meteoriete wat die aarde tref en so aan. Nou sê hy, in daai tyd met hierdie verskrikkelijke groot aardbewing gaan rykes en armes, konings, slawe, allemaal gaan vlug vir die toren van die lam. Die lam wat eintlik vrede, rustigheid, kalmte, versoening, denk aan een lam. Dit wat hy alles voor staan, op een stadium gaan die lam sy toren basis losgelaat word op die aarde. En dit is verskrikkelijk om te denken dat die skepping God so ver kan drijven dat hij sy toren op die aarde gaan wat losbars. Die lam wat bereid was om geslag te word. Die lam wat niet geklaar het toe hom gegeesel en geslaan en geskop en sy baard uitgetrek het en alles nog gedoen het nie, maar wat so diensbaar was dat hij aan een kruis gaan hang het vir my en vir jou, zodat ek en jij die eeuwige leven kan hê. Daai lam. En het is altijd mooi, het is altijd lekker om die mooie kant van die evangelie te hoor. Die lam. Jesus is liefde. Jesus is alles wat mooi is. En ek stem saam. Maar daar is aan de andere kant van die kruis ook. En dat is die regverdigheid van God. Net so liefdevol soos God is, so regverdig is hy. En as God sê, ek gee jou een kans om jou leven vir my te gee, die mense wat kies om het nie te doen nie, gaan ongelukkig in hierdie stadium te doen kry met die toren van die lam. En dan gaan hulle gaan basis weet, Godse oordele het aangebreek. So dis die sesde seel. Nou wil ek julle gou vat, baie interessant. As jy gaan kyk nou, onthou in die begin het ek vir julle gesê, as een mens gaan kyk na openbaring op sy eie, dan is daar seker goed wat een mens kan lees, en ja, dat is mooie verklarings in openbaring self, maar onthou net een van die skrifbeginsels, een van die beginsels, met betrekking tot skrifverklaring, dis wat ek wil sê, wat groot woord is, hermeneutiek, sê dat een van die goue reels daarvan, is skrif met skrifverklaring. As jy een ding hier kry, dan is het altijd goed om het op een ander plek, dat daar een bevestigende skrif is, dat jy kan weet, jy verstaan reg. Nou, as jy jou Bybel by jou het, of jou iPad, of jou phone, en jy het jou tablet, of wat ook al, of jy kan die Bybel naslaan, kan jy saam met my blaai na Matteus 24 toe. Na Matteus 24 is Jesus een profetiese rede. Met ander woorde, Jesus is bezig om profeties te praat met sy disciples. En nou het hulle geleer, en toe gaan hulle, en hulle gaan, en hulle kry om een kant, net die disciples, en hulle sê vir hom, Here, want dat wat ek nou gesê, wat is belangrijk vir die jode nog altyd? Wanneer gaan u op die troon sit? Wanneer gaan u regeer? Dis wat hulle wil weet. Hulle wil niks weet van die ander goed nie. Hulle wil weet, wanneer gaan u regeer? Dis vir ons belangrijk. Hulle het gedoog, hy gaan vir hulle sê, ek is hier. Ek is hier. Ek gaan die Romeinse Rijk, gaan ek nou taboe maak, en ek gaan hulle platvee met die grond, en ek gaan oor Israel regeer. Maar toe sê hy vir hulle iets anders daar. Toe sê hy vir hulle, wanneer ek gaan regeer, gaan het vooraf gegaan word deur 'n paar goeders. Hy sê, Matteus 24 vers 3, hy sê, nadat Jesus op die olyfberg gaan sit het, kom die disciples alleen om toe en vra, sê vir ons, wanneer sal hierdie dinge gebeur? En wat sal die teken wees van die koms? Wanneer gaan die weer terugkom tot op die aarde en oor ons regeer? En van die einde van hierdie wêreld?
Jesus antwoord hulle, pas op dat niemand julle mislei nie. Daar is die eerste teken. Pas op dat niemand julle mislei nie. Gaan hy aan. So die tyd wat die aardse tyd gaan uitloop, ne? Eerste ene is, pas op dat niemand julle mislei nie. Die tweede ene, baie sal onder my naam kom en sê ek is die Christus. En hulle sal baie mense mislei. So hier is die waarskuwing. Moenie agter valse Christus aanloop nie. Julle sal die rumoer van oorloë en gerugte van oorloë hoor. Pas op, moenie verskrik word nie, dit moet kom, maar dit is nog nie die einde nie. So as daar die oorlog intensiteit op die aarde toeneem, dis die begin van die einde, maar is nog nie die einde nie. Dan sê hy, die een nasie sal teen die ander nasie te staan kom, en die een koninkryk teen die ander, en daar sal op baie plekke hongersnode en pestsiektes en aardbewings wees. Weer eens, pestsiektes in die ouer vertalings, is hy daar. Right. Matteus 24 vers 8 sê, hierdie dinge is die geboortepyne, die begin van die nuwe tyd. So dis die begin van die smarte wat sou kom, so dit gaan erger word in die toekoms. Dan sê hy, die mense sal julle oorlewer om mishandel te word en hulle sal julle doodmaak. Julle sal deur die nasies gehaat word omdat julle my naam bely. Die intensiteit gaan toeneem van dat Christene gehaat word in die wêreld. En dan, in daardie tyd sal baie mense van die geloof afvallig word en hulle sal mekaar verraai en mekaar haat. So die Christene gaan op 'n stadium of die sogenaamde Christen. Jy weet wat 'n sogenaamde Christen? 'N dinamiese Christen. Né? Hy's net in die naam 'n Christen. Maar verder het hy nie 'n verhouding met God nie. Jy kry baie sulke mense, dinamiese Christene. As jy van vra wat is jy? Dan sê ek 'n Christen. Hoekom is jy 'n Christen? My pa's 'n Christen, my ma's 'n Christen, my oom was 'n Christen. Ek gaan nog altyd in 'n Christelike kerk toe. Dit maak jou nie 'n Christen nie. Wat maak jou 'n Christen? 'n Verhouding met Jesus. Dit maak jou 'n Christen. Ek is net 'n Christen omdat ek Christus volg. 'N Volger van Christus, 'n imitator of Christ is 'n Christen. Dis eintlik 'n eer om 'n Christen te wees, né? So, die sogenaamde Christene gaan teen die ware Christene draai en hulle gaan mekaar verraai. Mekaar haat omdat party mense nie gaan wil val vir die misleiding nie en ander gaan val vir die misleiding. So hier's 'n waarskuwing vir ons. OK. Nou wat belangrik is hy sê daar sal baie valse profete kom en daar sal baie mense mislei omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde baie verkoel, maar wie tot die einde volhard sal gered word. So daar moet volharding wees, daar moet 'n aanhou wees van Christene, ware Christene om gered te word aan die einde van hierdie verdrukkingstyd. Hierdie verdrukkingstyd wat kom is geweldig. Nou OK. Nou wil ek hê julle moet gou-gou, nou moet julle probeer kop hou. Goed. Onthou ek het nou vir julle Openbaring 6, het ek vir julle 6 goed uitgehaal. Die eerste 6 seels. En ek het vir julle nou in Matteus 24 het ek vir julle sekere stappe gegee wat Jesus met sy eie mond gegee het. OK. So die eerste seël in Openbaring 6 was wat gewees? Kan jy onthou? Die wit perd. Wat het die wit perd voorgestel? Misleiding, die anti-kris. Wat sê Jesus in Matteus 24? Wat is die eerste teken van sy koms? Misleiding. Coincidence? Ek dink nie so nie. Die volgende enetjie, tweede seël was wat gewees? Die rooi perd. Wat het die ou in die rooi perd in sy hand gehad? Swaard. Wat het ons gesê wat stel dit voor? Oorlog. Wat sê Jesus in Matteus 24 vers 6? Julle sal hoor van oorlog, gerugte van oorlog en die oorlogse intensiteit sal toeneem. Tweede seël, oorlog. So Jesus is dis hoekom hy die lam van God is. Hy weet hierdie goed. Hierdie ouens vra vir hom, Here, wat is die tekens van die koms? Dan sê hy vir hulle, as julle hierdie goed sien gebeur, that's it. Dis die begin van die smarte, die begin van onthou hierdie woord gebruik, geboortepyne. Wat is geboortepyne? Dis die begin van smarte. Vra enige vrou wat normaal lewe geskenk het aan 'n baba. Nou as jy geboortepyne begin, dis die begin van groot stories. Né? Ek het dit nou nog nie self ervaar nie. Maar ek het gesien toe dit gebeur het. En dit was nie mooi nie. Dit was glad nie lekker om op die kantlyn te staan en dit te sien. Maar in elk geval, so hierdie is die begin van die verdrukkingstyd wat gaan volg. Dan hongersnode. Wat was die derde seël wat gebreek was? Wat se perd was dit? Die swart perd, die een met die skaal. Wat het dit voorgestel? Hongersnode. Wat sê Jesus? Wat sê Jesus met sy eie mond in Matteus 24 vers 7? Daar sal hongersnode op die aarde wees. Die volgende enetjie, nou weet julle hom. Nou het ek nie meer nodig om te explain nie, né? Die vierde seël was pestsiektes. Matteus 24 vers 7.
Die vijfde seel was wat geweest? Die gezicht van die martelaren? Jezus ruil daai, hy sê in Matteus 24 vers 9, noem hy dit. En die volgende ene keer is, die zesde seel was aardbewings geweest. En Jesus sê die elemente, die aardbewing wat hy van praat. Ne? So in andere woorde, is vir my een duidelijke connectie tussen Openbaring 6 en Matteus 24. So as jy nie Openbaring 6 glo nie, en jy dink Openbaring 6 is, of Openbaring is maar net een boek wat maar net in kodetaal geskryf is, en wat ons nie rarig ons veronderstel om het ernstig op te neem nie, want het is eindelijk nog maar net iets wat figuurlijk gesproken is. Dan wil ek vir jou vra, maar sê jy Jesus glo? En as Jesus precies dit sê, Matteus 24, wat Openbaring 6 glo, dan onderskryf hy, dan bevestig Jesus met sy eie mond, Openbaring 6. Ons kom in die einde van hierdie hoofstuk, en wat vir my uitgestaan het van hierdie hoofstuk, is die confirmation wat die mens het, tussen Matteus 24 en Openbaring 6. Dit wat ons in Openbaring 6 lees, word hier Jesus bevestig in Matteus 24. Amper woord vir woord, al die ooreenkomste. En as jy dalk getwyfel het in Openbaring se waarde, of jy glo nie in Openbaring nie, of jy dink dalk, ja, miskien verstaan ons Openbaring verkeerd, kom Jesus, en Jesus confirm het alreeds vroeg in Matteus 24 vir ons, dat dit is die tekens van die tye wat in Openbaring 6 herhaal word. So dit is een bevestiging op die ander bevestiging op die ander bevestiging. So gepraat van bevestigings, as iets wat op my hart is, wat ek jou wil vraag. Hoe seker is jy dat daar regtig 'n totale 100% sekerheid in jou binneste is, dat jy 'n verhouding met God het? 'N verhouding begin met 'n ontmoeting, maar dit stop nie by ontmoeting nie. Dan moet groei plaasvind. Mens moet meer en meer soos Jesus groei. Dit is 'n verhouding. Het jy so 'n verhouding? Want dis belangrik.